kunswerk moet echter van nader bekyk word. Ons het probeer om die kaft as elemente in sy hemde te bring, omdat hy so unieke hemde altyd gedra het. En wat beter om te doen as om ikone soos in Boerkaap en die plomme van die Kaap en die koens bijvoorbeeld in te bring in sy hemde.